Kijk. Hier het ek nou 'n lang speelkwassie. Dis ook 'n ding kwassie, maar kyk, hy het lang bristels. So, en ek gaan hom sommer gebruik as 'n nommer 1. Ek gaan hom gebruik om die spore te maak. Ons sê nee, die ossebaar daar gery. Die donkiekar. Of die donkiekar. Lekker nat. Weet in my brein, ons wil net nie te veel water op hê. Dan lyk hy min of meer so, né? En ons vat hom liggies. Dan maar so hier en daar. Ons vat hom hier so liggies, jy kan maar lekker bewe. Maak nie saak nie. Skeer die ekstra af en vinniger streepjes wys net hoeveel kar en donkiekarre het al hier gery. Sien julle? Ek die pad loop so, nou na vorentoe, daar is jou horison, daar is jou wolkies, julle kan sien daai kleur is donkerder as daai kleur. Hier is jou voorgrond, hier is jou kleure sterk en helder. Hier is nou duidelik wat jy kan sien, dis 'n pad. Nou as ons klaar is, kan ons nou klippies en bossies en grasies en alles, nou kan jy jou verbeelding nou vrye teel speel. Weereens maak ons kwassie mooi skoon, né? Nou wil ons hierdie berge bietjie terugsit. Ons wil nou die duinserigheid wil ons hierso insit. Nou om dit te doen, moet ons noem dit dry brushing. Hier gebruik ek so 'n gewone kwas wat al bietjie afgewerk is. Dis eintlik 'n round brush. Dit is nou al lekker afgewerk, maar jy kan enige dikkerige, platterige kwas, maar jy moet sagte bristels hê, né? Dit moet nie hard wees, anders gaan dit nie werk. Vat hom en ek vry hom om hom sag te maak. Wys net gou weer. Kyk hoe sag is hy Hoe nou. het hom gevry? Wys net. Sommer op 'n handdoek. Want as jy jou kwaste gewas het en skoon gemaak het en dan word droog, word hulle effens hard. Nou maak ek hom net weer sag. Want ek wil nou sagte bewegingkies hier maak om die ding Sagte ronde bewegings. Nou tel ek 'n bietjie wit op. 'n bietjie wit. Nie baie nie. En ons vat 'n ekstra bakkie sommer, want ek wil nie nou baie verf op hê nie, want hy gaan sulke strepe maak. Ons werk die verf bietjie in die hare in. Gebruik jou lak vir jou die ekstra verf af. Begin en oefen hom sommer daar. Ek sien nie, hy maak die strepe nie. Kom daar. Liggies, sien julle wat gebeur? Kyk wat gebeur. Ligte sirkelbewegingkies, kyk hoe ver sit ek daar nou terug. Nou kom ek hier op my horison. Dis nou mis. Kom ons sê dis vroegoggend. Mis. Bly met my bewegingkies. Sien jy hoe lank bly die verf hier binne in die hare, né? Ek kan maar lank werk, ek hoef nie elke slag op te sit. Kyk hoe sit ek nou daai berge terug. Sien julle? Kyk daar. Kyk hoe sit ek hulle terug. Nou lyk dit heeltemal anderster, né? Nou alles wat ek hier gaan insit, gaan nou uitstaan, want hierdie is nou ver agter. Alles nou ver agter. Daai verf is nou droog, so dit maak nie saak nie. Ek kan oor dit gaan. Dis wat lekker is van akrilies. Jy kan vinnig aangaan want jou verf word gou droog. Okay, nou wil ek hierso op my voorgrond werk. Nou gooi ek 'n bietjie swart uit in 'n ander bakkie, maar die ander bakkie was nou al te vol. Gebruik swart. Ons gaan nou bome en so maak. Gebruik groen. Hierdie is sommer 'n true green. Lekker skerp groen. En om hulle te highlight gebruik ons 'n geel. 'n sunset yellow. Sunset yellow. Nou gaan ek weer
my fankwassie. Hierdie een gaan ek gebruik, my fankwassie. Want ons gaan nou hier boompies en goede en dinge maak. Nou meng ek my groep, 'n bietjie swart by, want ons begin eers donker en dan al hoe ligter. Ek gaan nou die bome doen. Nou meng ek daai groen met 'n bietjie swart. Ons werk van donker na lig toe, né? Maar met aan mekaar onthou die son skyn van daai kant. Nou, def ons sommer so. Heel nou so aan ons verboor beelde. Sien jy, ek werk nie so nie, ek werk op plat, né? Ons werk sommer plat. Sê ons is nog 'n ietsie. Hier is 'n lekker grootte. Daar so staan. Daar agter is 'n enetjie. Daar is ook bome hier sit. Dan sê ons, kyk. Ons maak so enetjie. Daar sit ons daar iets. Hier sit ons 'n ietsiekie. Daar maak ons boompies. Sommer so hier en daar, En as ons sien ek het baie verf nou op my kwas. Maar ek sal al hoe minder gaan as ek nou die ligte dele intrek. Maak ons hierdie kwas skoon. Sit hom weer. Ons gebruik weer hierdie kwas van ons hier. Hy kwas met die ronde kwas, maar hy die lang brustel aan, né? Die lang hare. Dit is vir fynwerkies. Ek dip altyd my kwas in die water, maak hom dat hulle lekker nat is, waar die punte na mekaar toe gaan. Dan maak ek sulke rolbewegingkies, dat ek nie te veel verf op my kwas se punt het nie. Anders gaan hy sommer druk en afval. Nou begin ons sommer hier en ons gaan die boom stam maak. So, hier 'n bietjie swart. Hier is 'n droë boom. Maar lekker lewe, dit maak nie saak nie. Sien daar. En dan sê ek, kyk. Hier is ook ietsie wat hier aangaan. Hy tak lekker van afbreek. Daar's iets. Kom ons na die kant toe. Hier het ons nou die blaadjies gemaak, so wat ons hier gaan maak is. Ons gee vir hom 'n stammetjie, né? As ek. Hier droë takke. Dit is droë takke hier. Lekker hier maak ook. Daar so. Kom, takkies hier so. Kijk. Nou kom droog. Sit hom weer bietjie in die water. Nou gaan ons die skade weer in dieselfde kwasie gaan ons gebruik en ons gaan net waar die son nou val. Op daai takkies van ons dit insit. Sien julle hoe? Daar takkies. Daar. Hier skyn die son. Daar skyn hy. Hier is sommer paar hier is.
Okay. Dan dan niet te veel water in nie. Lekker breed. Breed is. Sien, nou nog as ons kwassie weer skoon, vee hom af. Daarom, nou gaan ons terug na ons fyn kwassie, né? Ons wil nou die highlights